Vertrou of verstaan. Gert Nienaber het my onlangs weer herinner aan die film The Life of Pi en ek het die film die naweek saam met my kinders gekyk. En wat 'n ryk skat is daar nie oor temas in die geloof in daardie film nie. Maar een tema het die afgelope paar dae wat ek mense gesien het weer en weer na vore gekom met 'n paar vrae. Vertrou ek God net wanneer ek hom verstaan? Kan ek glo al verstaan ek nie altyd die waarom nie? Waarom gebeur slegte dinge met goeie mense? Waarom voel God stil wanneer ons hom die dringendste en die nodigste het? Nou in die film The Life of Pi sê Pi op 'n stadium, "Even when God seemed to have abandoned me, he was watching." Pi dryf alleen op die see, omring deur storms en onsekerheid, maar is juis daar in sy eensaamheid waar sy geloof gevorm word. Dis soos die verhaal van Job. Net soos Job kry hy nie die antwoorde op al sy vrae nie, maar hy ontdek iets dieper, dat God teenwoordig is selfs wanneer God stil is. Wanneer God uiteindelik vir Job antwoord, verduidelik hy nie die waarom nie. Hy vra vir Job in Job 38: "Waar was jy toe ek die aarde se fondamente gelê het?" Met ander woorde, Job, jy verstaan nie alles nie, maar ek doen. God gee nie vir Job 'n verduideliking nie, maar hy gee vir hom 'n openbaring. Hy gee nie antwoorde nie, maar hy gee vir hom sy teenwoordigheid. Nou daar is tye in die lewe wanneer ons soos Job en soos Pi voor die groot waaroms van die lewe te staan kom. En dis dalk dan die dieper uitnodiging van geloof om te leer vertrou, nie omdat jy verstaan nie, maar omdat jy weet wie die Here is. Hier's 'n paar vrae waarmee ek jou vandag wil uitdaag. Vertrou ek en jy God net wanneer ons hom kan verstaan? Kan ek glo al verstaan ek nie die waarom nie? Wat beteken dit vir jou en my om in die storm eerder vir God te ontmoet as om hom in die antwoorde te verwag? Onthou een ding. Die pad van geloof is nie altyd 'n pad van verduideliking nie, maar altyd 'n pad van ontdekking. Mag iets hiervan by jou tuis kom. En mag jy iets besef van om te vertrou al verstaan jy nie. Kom ons bid saam. Genadige God, Hemelse Vader, Heer, ons bid vandag 'n eenvoudige gebed. En ons vra net, Here, help ons om te glo al verstaan ons nie. Maar help ons om te glo omdat ons weet wie U is. Ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. Indien dit vir jou moontlik is, jy weet al, deel hierdie evangelie met ander. Dalk is daar net iemand daar buite wat soos 'n Pi op die see ronddryf tussen die storms en onsekerheid en wat net weer nodig het om te besef, al verstaan jy nie aldag nie, kan jy vertrou omdat jy weet wie en wat God is. Tot 'n volgende keer.